Goeienaand en welkom by die Afrikaanse nuus op SABC 2. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Ons het oudergewoonte 'n propvol bulletin. Vakbonde wat Eskom werkers verteenwoordig het 'n 7% loonverhoging aanvaar. Eskom se sentrale bedingingsraad het om 2:00 vanmiddag begin vergader en die loonooreenkoms is teen 3:15 amptelik onderteken. Die behuisingstoelaag word ook met R400 per maand verhoog. Die loonverhoging sal Eskom vir die volgende 3 jaar R1 miljard uit die sak jaag. 'n Bedrag wat hy sê hy gaan sukkel om by te bring. Eskom sê hoewel die werkers terugkeer, het die staking 'n agterstand in onderhoudswerk veroorsaak, wat nie onmiddellik opgeklaar kan word nie. Die hoofsekretaris van die metaalwerkersvakbond Nuus, Irvin Jim, het tydens 'n nuuskonferensie na die ondertekening van die ooreenkoms onder meer gesê Eskom het voorheen sy mag misbruik, veral wanneer dit by werkers se byvoordele gekom het. On wages, we have secured 7%. It's different to 1.5 that was imposed last year. That's why we recommended to workers to consider to settle, and workers responded positively. Conditions of service, its benefits that workers in the unions for years negotiated, Eskom decided to change them unilaterally because they believe they've got prerogative. Management believe they've got prerogative. They abuse power, to be frank with you. Die vakbonde Nuus, die NIM en Solidariteit het die lede intussen aangemoedig om terug te keer werk toe. Eskom het teen laatmiddag nog nie weer 'n nuwe beurtkragskedule aangekondig nie. Oproepe neem toe dat president Cyril Ramaphosa onmiddellik op sy staan, hangende ondersoeke na die 2020 rooftog op sy wildsplaas by Palapala in Limpopo. Die uitgespreke ANC-veteraan Msimang het Ramaphosa versoek om die regte ding te doen en die publiek in sy vertroue te neem. Ramaphosa en sy kantoor kies om nie kommentaar oor die Turksfeit te lewer nie. Hulle hou vol, die relevante wetstoepassingsagentskappe moet toegelaat word om die kwessie te ondersoek. Msimang meen die president moet op sy staan ter wille van die land se stabiliteit. If the public is not satisfied with what he says, I think the good thing for the sake of the country and for his own sake would be to say why this investigation takes place. I will step aside as long as there is a lack of satisfaction about the answer that he has given. He really owes it to both the ANC and the country to step aside and allow this thing to be fully investigated. Intussen het Ramaphosa die uitspraak verwelkom waarin daar beslis is dat talle aspekte van die Marikana aansoeker se eis regtens definitief is. 329 mynwerkers eis meer as R1 miljard se skadevergoeding van Ramaphosa, Sibanye-Stillwater, voorheen Lonmin en die regering. Regter Fritz van Oosten het egter een van die president se besware teen die mynwerkers se aansoek van die hand gewys. In having applied his mind to the judgment, President Ramaphosa welcomes the judgment of the High Court, which held that the plaintiff's particulars of claim were legally flawed in a series of respects. The High Court agreed with the President's arguments and held that the plaintiffs had not established that the President bore any legal duty in relation to the Marikana tragedy. Ramaphosa het al in die verlede sy bereidwilligheid uitgespreek om voor die ANC se integriteitskommissie te verskyn met betrekking tot aanklagte teen hom. Die voormalige hoof van misdaadintelligensie, Mdluli, is op parol vrygelaat. Mdluli en sy medebeskuldigde Mthembeni Mthunzi is in September 2020 5 jaar tronkstraf opgelê vir ontvoering, aanranding en intimidasie. Mdluli het op 28 Maart vanjaar in aanmerking gekom vir parol, nadat hy 1/3 van sy vonnis uitgedien het. 'n Ander regsproses teen hom het egter die proses tot nou vertraag. Geen afnaweke. Dit kan binnekort polisiebeampte se voorland wees as die minister van polisie, Cele, sy sin kry. Cele sê die meeste misdade vind oor naweke plaas en dat die inwerkingstelling van die veranderings op hande is. Die minister het 'n vergadering van sakelei, gemeenskapspolisieering forums en buurtwagte in Gugulethu en Nyanga in Kaapstad bygewoon. Kaapse gemeenskappe gaan gebuk onder 'n vlaag misdaad en dit alles te midde van 'n gebrek aan hulpbronne by polisiekantore en polisieeringsforums. Even yesterday, there was a hijacking of the Somalians
and they hit at my yard. But no, I phoned the police from 11 o'clock up until it is the third time that is happening, because that place of mine is being attacked for the third time. But the police never came back. Gugulethu police never came back. Volgens Cele het die getal polisiebeamptes die afgelope 10 jaar met 9% afgeneem. Hy het ook gesê die meeste misdade word oor naweke by kuierplekke gepleeg. Serious crime starts on Thursday, Friday, Saturday, Sunday and Monday morning, where you see the dead bodies, where you see the abused women and all that. So most of the police will have to be there and be on the streets and be available to respond to the communities. And then on those less criminal days, then people can take their offs. Cele het beloof om 'n imbizo byeen te roep waar terugvoering gegee sal word oor die aksieplan en die inwoners se klagtes. Onbehoorlike politieke inmengery in talle van die land se munisipaliteite vererger die onstabiliteit in plaaslike regerings. Die minister van regeringskoördinering, Dr. Nkosazana Dlamini Zuma, sê die huidige stand van baie munisipaliteite het landwyd dringende ingryping nodig. Dlamini Zuma het die plaaslike regeringsindaba in Durban toegespreek. Die ouditeur-generaal se onlandse auditverslag skets 'n donker prentjie oor die stand van die land se munisipaliteite. Landwyd het slegs 41 van die 257 munisipaliteite 'n skoon audit ontvang. In KwaZulu-Natal het slegs 22% van die munisipaliteite skoon audits gekry met ongemagtigde spandering wat op 3,4 miljard rand geskat word. Gebrek aan aanspreeklikheid, vaardigheidstekorte en politieke onstabiliteit is as bydraende faktore deur die ouditeur-generaal uitgelig. There's very little we can do, even to intervene. The Constitution says you can only intervene if the province refuses to intervene or fails to intervene. So the national was not meant to have authority over municipalities, but through the district development model, we're trying to just work together as all three spheres. Sunduzi, Kayakudi en Ulundi munisipaliteit is as van die swakste munisipaliteite uitgekry. We have to ensure that all councillors embrace that kind of leadership that is eager to implement and turn the situation around. Minister Dlamini Zuma sê mense wat behoorlik opgelei is vir die taak moet aangestel word in 'n poging om munisipaliteite se geldelike posisie te verbeter. Die DA het buite die Gautengse LER vir onderwys span se Lesufi se kantore betoog. Die party is ontevrede oor die voorgestelde wysigings aan die skolewet en sê dis 'n handleiding vir die regering om skole te kaap. Lede van die publiek het tot 15 Augustus kans om kommentaar te lewer oor die beoogde wysigings. Die DA is bekommerd oor die voorstel dat die departement van onderwys toegelaat sal word om die taal- en toelatingsbeleid van skole te bepaal. Die voorsitter van die DA Federale Raad sê die regerende partye teiken moedertaalonderrig, veral Afrikaans, en dat dit die einde van gehalte onderwys kan beteken. The ANC wants to get a car going. It's got one flat tire. Instead of fixing the one flat tire, they let down the other three, so that they're all the same. They're all broken. This is exactly what the ANC is trying to do to our schools. To take the few remaining schools that are working and break them too. And their real point of attack is on language. We know that Mr. Lesufi blames all the problems of South Africa on a small minority who believe, like many of us, that mother tongue education is the best way for children to learn. And it is a right in our Constitution that parents have a choice of mother tongue education for their children. And a right is something that no government can take away from you.
Lesufi het die DA se betoging as opportunisties afgemaak. Hy sê die wetsontwerp is nie daarop gemik om moedertaalonderrig te teiken nie en dat die wetgewing boonop nie net op Gauteng van toepassing sal wees nie. We believe in a run racial education system where all languages are equal. And when we believe in a non-racial education, it means we believe in a mother tongue language. If I want to learn in Afrikaans, we'll give you space to learn in Afrikaans. If I want to learn in Xhosa, I must be given space to learn in Xhosa. But that does not mean one language must dominate the entire school. Class A can be Afrikaans, Class B be English, Class C be Xhosa, and after school these children must go and play rugby together or cricket together. What's wrong with that? Skole in die Noord-Kaap is toenemend in misdadigers se vizier. Die provinsie se misdaadstatistiek vir die eerste kwartaal van die jaar is bekend gemaak en die Noord-Kaapse regering het die teikening van skole ten sterkste veroordeel. Tussen Januarie en Maart vanjaar is daar 82 gevalle van inbrake by skole by die polisie aangemeld. Waardevolle items soos koodrekenaars en studiemateriaal is gesteel. Die polisie sê dit probeer soveel as moontlik by skole patrollie doen. Hulle gaan wel nie hierdie soort misdaad kan voorkom sonder die hulp van die gemeenskap nie. The department has to look into the issue of security guards, but there's a problem. The community around the schools. The community need to take responsibility of their own schools because the community is not taking responsibility of the schools. And if the community is not buying the property that is stolen from the schools, we will not have the burglaries at school. Geweldmisdaad in die provinsie is ook 'n groot bron tot kommer. Die syfers toon dat inwoners van die Noord-Kaap nie eens in hulle eie huise veilig is nie, siende dat baie moorde hier gepleeg is. Voorvalle van verkrachting, geslagsgeweld en aanranding het ook toegeneem. Die statistiek dui verder op 'n toename in dwelm- en drankverwante misdade, veral tydens die skoolvakansies. Ulrich Hendriks, SABC, Kimberley, Noord-Kaap. Slegs 4 lede van die Springbok rugbyspan wat die afgelope Saterdag net vir Wallis in Pretoria geklop het, is ingesluit in die span vir die tweede toets. 6 nuwelinge sal ook mondelik vir die toets in Bloemfontein uitdraf. Die loskakel Handrey Pollard sal die bokke aanvoer in die afwesigheid van Siya Kolisi. Die afrigter Jacques Ninaber sê die rotasie gee soveel spelers moontlik blootstelling met die oog op die rugby wêreldbeker eindtoernooi volgende jaar. Verlede Saterdag was Suid-Afrika teen rustyd agter met 3-18. Die naweek gaan 'n so te sê nuwe span probeer om die reeks vas te knoop. Ninaber glo dit is die beste manier om spelers gewoon te maak aan druk. Ons het altyd van die begin af gesê, luister, ons het 'n plan met al 42 spelers en daai plan het ons gedeel met die spelers van die begin af. So almal het geweet wat is ons groot plan, maar uit die aard van die saak, jy kan slegs die plan uitvoer as daar momentum is in die span en momentum kom maar deur 'n wen en dit het omdat ons deur die wen wat ons gehad het Saterdag sit dit ons in 'n posisie om ons plan uit te voer. Pieter Steef het 2 keer terug saam met Marcel Coetzee, terwyl die Stormer Evan Roos 'n buiging maak as 8ste man. Die plaasvervanger sluit 4 nuwelinge in, insluitend Dion Fourie, wat in aanmerking gekom het na 'n goeie vertoning in die Verenigde Rugby Kampioenskap. Fourie is veelsidig en kan haker of lossvoorspeler speel. Ek oefen nog al 2. Jy weet nooit wat kan gebeur in 'n opwarming of vir jou voorbeeld kan gee. Ek het oorsee as haker 'n geel kaart kry, dan kan jy nie haker opbring met 'n lyn staan nie, so dan moet iemand die bal ingooi en gelukkig dan is ek ook daar, so sulke scenario's kan afspeel. Ninaber glo die nuwe span sal sy man kan staan teen die besoekers wat verlede naweek beïndruk het. Hy hoop ook dat hy 'n aanduiding sal kry oor die bokke se langtermyn vooruitsigte. Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons 'n 60% kans vir reën oor Klebega. Verder ook reën oor 'n gedeelte van die Oos-Kaap, die Wes-Kaap en dan ook 'n gedeelte van die Noord-Kaap. Verder ligte reën al langs die suidkus, ook die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika en in die oostelike helfte van Suid-Afrika sal dit gedeeltelik bewolk wees met die uitsluiting van die Noord-Kaap waar dit mooi weer sal wees. Môre steeds reën langs die Ooskus en dis ligte reën wat sal val langs die kusgebiede van die Oos-Kaap, 'n gedeelte van die Oos-Kaap meer na die binnelandse kant toe, sowel
sowel as die Vrystaat en dan ook bewolk in die sentrale gedeeltes. Verder oor Suid-Afrika mooi weer, maar winderig. Nou kyk ons na die temperature, 'n aangename warm wintersmiddag in Pretoria. Pretoria 23, Carletonville oornag 6 en Sondag môremiddag 21, Vereniging 22 grade Celsius. Nou in Limpopo, waar dit ook sonnig sal wees, in Musina 26, Lephalale 28, Mokopane 26 en dan kyk ons na die temperature in Phalaborwa waar dit 25 grade Celsius sal wees. Die volgende provinsie in Mpumalanga in die westelike dele van die provinsie sal dit sonnig wees. Verder gedeeltelik bewolk, Carolina 21 en Standerton oornag 5, later 20 is die maksimum daar. Nou in KwaZulu-Natal, die kusgebiede van die provinsie Durban 23, Kokstad 2, later 19 en Port Shepstone se maksimum is 23 grade Celsius. Nou in die Oos-Kaap, Klipega se maksimum 19, dit sal koel wees in Willowmore, 16 is die maksimum, Oos-London 19 en Mthatha ook 19 grade Celsius. Dit gaan koud wees in die moederstad môre, die maksimum in Kaapstad 15, oornag 5, dit sal sonnig wees in Hermanus 16 en dan ook in Kapagallis waar die maksimum 17 sal wees. Verder kyk ons na die Noord-Kaap en daar in Appington in die noorde 21, Springbok sonnig daar 7, later 18 en oornag baie koud in Sutherland -2 en later 14. In die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika, dit sal gedeeltelik bewolk wees in Wepener 16, verder mooi weer oor die hele Vrystaat, Botawil se maksimum is 19. Nou in Noordwes, die laaste provinsie in ons weervoorspelling, ons kyk na Rustenburg se maksimum en Potchefstroom 23, Tosca 21 oornag en Taung 3, later 20 en dis al van die weersentrum. Tot ons weer gesels, totsiens.